Baie welkom by Vita Day. En dis vir my 'n voorreg om hierdie 'n platform te kan hê om met jou te gesels. Ek het nou gedink vir vandag se gesprek. Ons het 2 dae terug 'n video gemaak. Ek was in die De Wet saal en ek 'n video gemaak met die titel Spreek lewe? Vraagteken. En ek dink dit was video 548 of so, excuse, ek praat nou onder correctie, maar as jy nou die video soek, jy sal hom naby dit kry as het nie dit is nie. So wat ons gedoen het is, ons het gekyk na wat Jesus te sê, die verhouding tussen wat in die hart aangaan en wat jy spreek met die mond, en dat 'n slegte hart bring slegte vrugte te voorskyn en 'n goeie hart bring goeie vrugte te voorskyn. Ek wil weer daaroor gesels, maar miskien verskoon vir dit. Ek wil dit net eenvoudiger stel. Ek wil net so 4 skriffies in Spreuke vat. Ons wil net daaroor praat omdat daar baie mense is wat glo dat die Bybel leer, en daar's baie mense wat dit preek ook. En daar's baie mense wat onder die invloed van hierdie prediking staan. Baie, duisende, honderde duisende mense meer. Waarskynlik 'n miljoen of meer. Meer, baie mense. Wat sê dat jy met jou woorde skep jou wêreld. En daar's nou verskeie skrifte wat gebruik word om dit te ondersteun. Dat met jou woorde skep jy die wêreld. Nou, ek wil met jou daaroor praat, ek wil vir jou wys dat dit 'n baie gevaarlike lering is wat uitgaan. Dat dit verband hou en in verwantskap staan met New Age lering, en dat die Bybel in die meerderheid van hierdie gevalle aangehaal word as ondersteuning vir hierdie lering wat dit nie sê nie, dat dit nie in die Bybel staan nie. Dat daar wel iets is om te sê oor woorde, dat ek met woorde mense kan bemoedig, kan optel, en met woorde mense kan afbreek. Daar is iets daarvan om te sê. Maar dit is onderskeibaar van die lering wat sê, dat ek skep wêreld, ek skep my toekoms, ek skep my sukses met my woorde, jy weet, ek spreek dit uit, waarvan die mees algemene skrifie wat gebruik word is Spreuke 18 vers 20 en 21, dood en lewe is in die mag van die tong, en jy sal die vrug eet van die een wat jy gebruik, jy weet, so spreek lewe, jy hoor het baie, jy het dit waarskynlik ook al gesê, ek het soort van daarmee groot geword, ook met hierdie type sê goed, in my hart en wel in die stroom waarin ek beweeg het. Ek het groot geword, my male het verlang geluister en die boeke gelees van Kenneth Hagin, wat a word of faith, 'n prediker was, en sedertdien was daar nou duisende na hom of honderde na hom, wat boeke geskryf het en baie klem gelê op die skriffies waar Jesus sê, vra net wat jy wil hê. Vra net en jy sal dit verkry. En dat Jesus dit nie net een keer gesê het, maar 'n paar keer. En dan nou later ook, die een wat daarop voorbou is, dat die autoriteit, Jesus het vir jou autoriteit gegee as 'n gelowige, en jy kan nou die autoriteit van God spreek oor die wêreld. Nou soms is die goed wat in hierdie leringe gesê word, waar, soort van waar, maar soort van waar is geen motie van vertroue in daardie lering nie. Soort van waar kan partykeer die gevaarlikste leen wees wat daar is. Nou jy weet dit, ek hoef jou nou nie dit te verduidelik of oortuig nie. Ja, iemand het eendag gesê, die gevaarlikste leen is die een wat 95% waarheid in het. Nee, want jy kan hom
beswaarlik onderskei as 'n leen en hy kry toegang tot jou binneste. En dit is 'n gewigtige stelling om te maak. So, maar as 'n mens oor hierdie saak wil praat en jy wil dit, soos wat ek graag in hierdie video wil doen, eenvoudig doen en op die man af. Nou daar sal baie ander skriffies wees. Jy weet, ek gaan nou praat, sê wat ek nou wil sê, en dan gaan jy dalk sê, ja, maar wat van? Nou, jy is heeltemal welkom om 'n e-pos te stuur na ons e-pos adres. Ek dink het verskyn aan die einde van hierdie video. Jy is heeltemal welkom en vra, maar wat dan van hierdie gedeelte? En dan kan 'n mens die gesprek voortsit. Maar ek wil ietsie sê oor wegspring. Nee, ek wil net hê jy moet hoor wat ek nou sê en dit vir jouself evalueer en kyk. Net oordink dit 'n bietjie. Luister net, dis belangrik. Ek dink dis belangrik. Jy kan self besluit. Wanneer dit kom by die evangelie van God, is jou wegspring verskriklik belangrik. En jou wegspring, as ek dit nou moet kort sê, moet wees, ek gebruik nou maar dieselfde woorde, die wegspring van God wat die saak betref. So jou invalshoek moet God se invalshoek wees. Daar's honderde invalshoeke en wegspring metodes en wegspring plekke, maar daar's net een wat reg is. En dis die een wat God bepaal. Nou, daar's twee dinge belangrik in die skrif, en dis die wegspring en die einddoel. Die wegspring en waar jy uitkom. Nee, soos wat jy Christus Jesus die Here aangeneem het, wegspring, wandel so in hom, proses, hou die oog gevestig op Jesus, terwyl jy die wedloop hardloop met volharding, einddoel. So die wegspring, die proses, die einddoel. Daar is 'n samevloeiing, 'n ooreenstemming in die skrif oor die boodskap van God. En die boodskap van God, en is belangrik dat ek en jy mekaar daaraan herinner, is Jesus. Jesus is nie die addendum van God nie. Hy is nie die onderskrif, die voetnota, die epiloog tipe van, jy weet, net so woordjie in die einde nie. Jesus is die boodskap van God. Hy is nie net die boodskap van God ter verlossing van die mens nie. Hy is die boodskap van God. En wanneer ons praat oor die geloof, dan praat ons nie van geloof per se nie. Ons praat nie van geloof nie. Ons praat van die geloof. Dis 'n baie spesifieke en gedefinieerde onderwerp. Baie spesifiek. Deur God gespesifiseer en deur God gedefinieer. En dis waar ons harte baie mooi moet bewaar. Net hier. Want om net liggies van hierdie punt af weg te gaan maak dat ons dat of ons wegspring verkeerd is, of die proses verkeerd is, en wat gaan maak dat ons die einddoel nie sal haal nie, die einddoel is Jesus. So hier is baie om te sê. So kom ons sê, ons sê, Jesus is die Here van alles. Hy is die middelpunt van alles. Hy is die absolute heerser van heelal. En die gelowiges vind verlossing in die feit dat hulle aan die gesag van Jesus onderwerp. Die gelowiges koop nie by Jesus 'n produk wat hulle dan na eie goeddinke kan aanwend nie. Hulle verkry nie by Jesus iets wat hulle dan volgens hulle eie initiatief kan implementeer nie. Jesus het nie iets vervaardig en toe uitgedeel vir die mense om in hulle eie situasies aan te wend volgens die lig wat hulle het nie. Jesus is alles. Hy is die wegtrek, die proses en die einddoel. Verlossing is nie 'n produk nie. Verlossing is 'n persoon. Jesus is verlossing.
Hy is die blye tyding. Hy is die goeie boodskap. Hy is die evangelie. Het gaan oor hom aan hom onderdanig te wees. Hoor jy dit? Alles gaan daaroor om aan hom onderdanig te wees. Dis die evangelie. Nou dit het ons al baie ruim oor gepraat en ons kan het nog baie doen en ons baie skriffies om te praat. Ja, of om aan te haal en te bespreek. Is ek aan Christus Jesus onderdanig? Die gesag is syne. Nou, ek wil nou so beur na ons onderwerp toe. Ek wil nou sê, die gelowige ontvang nie gesag van Jesus as 'n produk nie. Die gelowige se gesag is Jesus. Maar die gelowige bestuur nie daardie gesag nie. Die gelowige onderwerp aan daardie gesag. En die gelowige doen wat Jesus sê en sê wat Jesus sê. Onderwerp hom aan Jesus en leef vanuit Jesus. Die gelowige is nie Jesus nie. Jesus is Jesus. Die gesag is syne. Nou daar's vreeslik pogings nou om, ek dink het staan bekend as dominion theology, met mense wat sê, maar dis vir my gegee, is alles, die Adam het die gesag vir Jesus afgegeen, vir die Satan, in Genesis 3, hy het afgegeen, die Satan is die leering, en ek weet het, want ek was daarin, en toe het Jesus gekom, en hy het by die Satan weggevat, en toe Jesus dit aan die mens teruggegee, 3/4 waar, laaste deel, nie waar nie, kom ek sê nie dit. Ja, Adam het die gesag wat God hom gegee het, weggegee. En ja, Jesus het dit teruggeneem. Maar Jesus besit dit. Jesus is die gesag. Die mens, Christus Jesus. Daarom sal die gesag aan die Satan nooit weer verlore gaan nie. Die mens kan dit nooit weer afgee aan die Satan nie. Hoekom nie? Want is gesetel in die mens, Christus Jesus. Hy het die gesag. Nou, waar kom ek in die prentjie in? Want dis nou, half nou een ding om te sê. Wel, ek kom in die prentjie in die sin, dat my hele doel is om gemeenskap te hê met Jesus en aan hom onderdanig te wees. En te doen net wat hy sê. En te sê net wat hy sê. Nou, wanneer ek doen wat hy sê, en sê wat hy sê, dan leef ek onder die gesag van Jesus. Daar is gesag wat kom met gehoorsaamheid. Ek doen wat hy sê in die gesag wat hy my gee om te doen wat hy sê. Ek vat nie die gesag en nou gaan ek liekraak hier oor die vlak en ek besluit hoe om dit aan te wend nie. Jesus sal sê, aan my is gegee al die mag in die hemel en op aarde, gaan dan heen, daar staan nie, weet jy hoekom mense gebruik dat vers, daar staan, aan my is gegee al die mag in hemel en op aarde, en ek gee dit nou aan julle nie, sien wat hy sê nie, hy sê, as julle doen wat ek sê, sal julle ook krag uit die hoogte vind, om te doen wat ek sê, en daar sal gesag wees in wat julle doen, en in wat julle sê, want dit kom van my af, en dis net beskikbaar vir die wat doen wat ek sê, en sê wat ek sê, want onderdanigheid aan Jesus is alles. Nou, enige iets, enige aksie, enige woord, wat ek doen of sê, wat nie onder die gesag van Jesus staan nie, word genoem, 'n ydele levenswandel, of ydele woorde. Dis wat ydele levenswandel beteken, waar Paulus sê, God het ons gered, Petrus ook, God het ons gered en die ydele levenswandel oorgelever aan ons deur die Vader. Die levenswandel wat nie aan die gesag van Jesus onderwerp is nie.
Hy het ons daarvan gered, na wat toe? Na 'n lewenswandel wat vrug dra. Wat is 'n lewenswandel wat vrug dra? Dis 'n lewenswandel wat onderwerp is aan die gesag van Christus. Aan hom kom toe nie sommige van die lof nie, nie meeste van die lof nie, maar al die lof, al die heerlikheid, al die mag, al die majesteit, nie aan my nie, aan hom, ek buig voor hom. En hy bedien my bonatuurlik met wat ek nodig het om te doen wat hy sê ek moet doen en om te sê wat hy sê ek moet sê. Nie een keer word dit aan my geabdikeer nie. Dis nou waar hierdie hele ding inkom met die lewe spreek situasie. Mense tree op en haal die versies uit die Bybel uit aan, asof die gesag van God gesetel is in hulle, en dat hulle hiet in gebied nou die natuur, want dis nou hoe God het sê hulle bedoel het. So hulle hiet in gebied die muskiete en die vlee en die bose magte en hulle gaan het bos. Ken jy dit? Hulle gaan het bos en hulle glo in hulle harte. In effek waar dit op neerkom, is dat hulle eintlik God is. En hulle swys goed aan mekaar. Nou, kom en kyk. Laat ek net sê, ek wil eintlik nie nou nog langer op hierdie video oor dit praat nie, maar kom en sê, Paulus sal sê in Efesiërs 4, as ek het gauw vir jou kan lees, net gauw kry, hy sê, laat daar geen vuil woord uit jou mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting. Nou, die nodige stigting, die enigste manier in die Nuwe Testament, per definisie van God, is om woorde van stigting te gee, is om woorde te praat onder die gesag van Jesus, in onderdanigheid aan Jesus. Sê net wat Jesus sê. Dit bring stigting. Dit beteken nie, gaan rond en vertel vir mense hoe amazing is hulle, want jy interpreteer dit as woorde van stigting, jy stig hulle nou en vertel hulle net. Nee, vandag hardloop jy alweer en ek met 'n saak wat ons glad nie verstaan wat God sê nie, en ons doen ons eie ding asof ons die bepalers is. En ons vergeet die belangrike saak van, daar is 'n God, en dit is nie jy nie, dis hy. Die selle ding kan ons sê van liefde, van wat liefde is. Ons leef in 'n postmoderne samelewing, postmodern, en elke liewe Jan Rap en sy maat het 'n idee van wat liefde is, en hoe is 'n mens veronderstel om te wees as jy lief het, en dit projekteer ons dan 100% net so op God, en verkondig dit vir die evangelie, en dis net die waar nie. Kom, ek gee net vir jou een wegtrekstelling, net om hierdie saak recht te kry, te sê, maar jy begin in Jesus, en jy eindig in Jesus, en die proces is Jesus. Liefde beteken om in gehoorsaamheid teenoor God op te tree. Om jou lief te hê vir my, om jou lief te hê, beteken nie, ek moet postmodern wees teenoor jou nie, waar alles net okay is, en alles is net goed, en jy is net fantastisch, en jy is net so amazing. Dis die liefde nie. Dit mag mense dalk vreeslik goed laat voel, maar 'n leuen kan dit ook reg kry. Liefde is om teenoor jou op te tree in gehoorsaamheid aan Christus. Dis waarlik liefde. Ek gee jou idee. Ek het die voorbeeld nou al baie gebruik in die verlede, so kom ek hou daarby en sê, daar was 'n situasie eendag waar ek vreeslik ontsteld is in ons huis, en ek is verskriklik ontsteld, en ek gaan te kere, en ek so aan, en Pippa, my vrou, sê vir my, jy moet of jou gedrag verander, of jou getuienis, maar jy kan nie al twee nie.
Nou, dit was absolute liefde. Sy het my aangevat, jy weet, lynreg, een sin. Sy kon nou net met my gesympathiseer en sê, ja, ek verstaan hoe jy voel en ek voel die en die en die, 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 die. Maar sy snyd dit reg uit. En jy mag dalk dink, woe, dis 'n vreselike hou om te slaan. Dit was 'n liefdevolle hou. Daar was liefde in hoekom. Want dit het my gekonfronteer met die waarheid en dit het my gerig na Christus toe. Jy moet jou gedrag verander of jou getuienis. Maar jy kan nie sê jy is 'n disipel van Jesus en dan tree jy so op nie. Nou dis 'n vermaning, maar dis liefde. Liefde is nie hierdie mushy, jy weet, type van everything goes en almal is net, hoe jy mag toch net die oordeel nie, so, jy weet, ook die skrif heeltemal uit verband uit, mag toch net die oordeel nie, mag toch net die, hoe jy moet net, is net lief, wees net lief. Nee, mense kan het nie definieer, wat beteken wees net lief? Ja, maar jy moet net lief wees, wat is dit? Geen het konkreet, kan het nie sê nie, want as jy nie kan sê, dit is om op te tree, en te praat onder gesag van Jesus, in onderdanigheid aan die gesag van Jesus, en die waarheid van Jesus uit te lig nie, het jy nie 'n definisie van liefde nie. So Paulus sê, as jy praat, wat jy ook al doen, Kolossense, sê Paulus, wat jy ook al doen, in woord of in daad, doen alles in die naam van Jezus en dank God die Vader daarom. En die frase in die naam van Jezus beteken in die gesag, onder die gesag van Christus. So wat julle ook al doen, doen dit in gehoorsaamheid aan Christus. Wat julle ook al sê dit in gehoorsaamheid aan Christus. Dis die boodskap van die skrif. En daar is baie daaroor om te sê. Mens kan baie nou praat oor die effek van een mense woorde, wanneer jy praat in gehoorsaamheid aan Christus, en baie sê oor die effek van mense dade, wanneer jy optree in gehoorsaamheid aan Christus, maar dis die wegtrek is die bepalende faktor, is Christus, en dood en lewe is in die mag van die tong, voor God, dis 'n belangrike ding, dis die eerste ding wat jy moet sê, voordat jy enig iets anders te sê, moet jy sê, dood en lewe is in die mag van die tong voor God. Dis die eerste ding, ons sal nou sê oor mense, om te sê, dis deur my woorde, sê Jesus, wat jy geregverdig word, of deur jou woorde wat jy veroordeel word, deur dit wat jy sê, is dit in lyn met wat God sê, ja of nee, is dit in onderdanigheid aan God, stem jy met God saam in dit wat jy sê, en om saam te kan stem met God, moet jy eers weet wat hy sê. Jy kan nie self besluit wat God sê, en dan stem jy daarmee saam nie, dis nie met God saamstem nie, dis met jouself saamstem. Jy moet hoor wat hy sê, en jy moet sê wat hy sê, en jy moet van harte daarmee saamstem, want God weerstaan die hoogmoedig is, maar in die nederig is gee genade. Ons kom een rukkie terug, is ek in, ek is in Mozambiek, en ek is saam met een liewe broer daar, en hulle sê, maar daar is een oom, wat siek is, en ons moet vir hom gaan bid. So, Mozambiekse man, so ons is in ons karre daar weg, julle konvooi, daar was een pastoor van die gemeente, en die broer van my, wat die sendeling is, en ek is saam, en as hy nou kyk na die video, wat een oomlik was daar nie, nee, ou broer, en ons kom daar aan, hier leer die oom, hy is nou, ek kan nou nie onthou nie, maar sê nou maar 80 jaar oud, ver gevorderd, siek tot die dood, ja, ons kom aan die kamer in, en die mense staan somber, staan hulle daar om, want saam met ons in die vertrek, en saam met die oom op die bed, is daar ook die teenwoordigheid van die dood.
So, hulle sê vir ons, kom ons gaan nou bid vir sy geneesing. So die oom het ook nou nie iets vreselik gehad om te sê nie, kans gehad, miskien, ek kan nou nie onthou nie, maar dis nou hoe ek het onthou, so daar word net vir hom gebid. Bid vir geneesing, weet, spreek lewe oor hom, bid, weet, verklaar, hy is genees, en so aan, so. Stap al weg. Nou ruim ons al weg. Nou praat ek en die vriend van my, die broer van my in Christus. Nou praat ons, hoekom het niemand vir die oom gevra, waaroor wil hy, jy moet ons bid nie? Waaroor wil hy, jy moet ons bid? Niemand het ook vir God gevra, wat wil hy, jy moet ons vir hom vra nie? Dis die hartseer van dit. En skielik, besef jy maar, ons is arrogant, want ons is aan die gesag van Jesus nie onderwerp wat die situasie betref. Ons kom daarin en besluit voor die tyd, ons weet wat God wil hê. Dis waar die arrogantie inkom. Ons vra nie eers vir die oom nie. Ek het 'n sterk spesmaas, as ons vir die oom gevra het, hy is by Jesus. Oom, waarvoor kan ons vir jou bid? Sou hierdie oom gesê het, bid, dat Jesus my kom haal, dis tyd. Nee, laat het nie toe nie. Dis arrogant. Dit is nie onderdanig in Christus nie. Die oom is 'n week later oorlede. Met al die woorde wat op hom gelees, en die verklarings, en die lewe gespreek, en luister, as jy nie praat in onderdanigheid in Christus nie, kan jy nou lewe spreek tot jy pink is, daar sal nie lewe kom nie, want die lewe is in hom, nie in jou nie. Dis die belangrike saak. En daar is 'n sagmoedigheid in die harte van disippels van Jesus. Daar is 'n vrede wat weet, dat ongeag die omstandighede waarin hulle is, dat Jesus is in beheer. En daar is 'n saak van gelowiges wat vra, Here, wat wil u in hierdie situasie hê? En as jy jou teologie jou nie toelaat om dit te doen nie, omdat jou teologie sê, jy weet alles, Jesus het alles gedoen, jy verklaar net en jy maak net als reg, wil ek nou vir jou sê. En dis in woorde van groot liefde, dit is dalk nie so sag nie, maar dit is vol liefde. Ek wil vir jou sê, jy is mislei. Jy is heeltemal mislei. In jou lewe tot met hede behoorde te kan wys. Jy behoort te kan sien, dat na al jou kreatiewe verklarings en uitsprake en goed, wat jy sommer self die initiatief neem en beheer van die situasie neem, wat die autoriteits in jou gegee, het daar niks van gekom nie. Niks nie. Dis leeg, ydele, vrugtelose aksies en woorde. Dat die ou nou sal aanhou daarmee en aanhou, want hulle vertel jou, dit is so, dit en haal die Bybel aan. Ek wil net sê, ergens moet jy breek. Ergens moet jy stop en net sê, wacht. Is dit reg wat die skrif sê? Is my wegspring reg? Is die proses reg per Godse definisie? Is dit rarig wat daar staan? Is dit rarig wat God sê? Bring dit my, dit waarmee ek nou weet, bring dit my in absolute onderdanigheid en aanbidding voor Christus, met die wete dat ongeag wat, hy is in beheer. Toe Rusland vir die Oekraïne binnenval, nou, dis verskrikkelijk, kyk, die oorlog is dan, dis net demonies, en boos, boos, dis die epitoom van boos, nee, is oorlog, en wat gebeur in oorlog, en die hele situasie. Maar toe die oorlog losbars, in die Oekraïne, natuurlijk, allemaal, gaan dadelijk en begin bid, dis kostbaar, maar dis ook waar dinge kan ernstig skeefloop. Want in plaas dat ons
na God toe kom met hierdie krisis en dit voor hom lê. En vra, waar is Jesus in hierdie saak? Wat gaan hier aan? En dan saamstem met wat God sê. Kom ons na God toe en ons bid. Luister nie 'n woord wat sê hy nie. Maar besluit, wat moet gebeur en wat is aan die gang en wat sit agter wat? En gee vir God 'n klomp orders oor hoe hy nou hierdie saak moet hanteer. Dis arrogant. Dis nie wat die skrif leer nie. Dis nie wat Jesus vir ons kom doen het nie. Dis nie wat dit beteken om 'n disipel van Jesus te wees nie. God sal hom glad nie daarin steur nie. En dis presies wat gebeur in hierdie situasie in die Oekraïne. Rusland is nog steeds in die Oekraïne. Ons wil toch so graag prominent en belangrike geestelike bastionne van krag wees en the masters of the universe. Nêrens in die Bybel is daar enige lering wat dit onderskryf nie. En as iemand vir jou sê, daar is, dan moet jy weet, hier is daadwerklik 'n slang in die gras. Iets is ernstig fout met wat ek nou hoor. Hierdie ou kan so logies praat soos wat hy wil en sê die Bybel, kyk hier staan, ons is gode en ons is die en ons het die autoriteit en al hierdie goed praat. Jy weet dit is ernstig fout. Die duiwel haal ook ruim die skrif aan. Dan hy doen dit teenoor Jesus, wat beteken hy is heeltemal gemaklik in sy aanwending van die skrif. As jy wil hê jou woorde moet lewe, onderwerp jou woorde, onderwerp jou tong aan die gesag van Jesus. Dis miskien 'n goeie oefening. Leer by Jesus eers hoe om stil te bly. Leer by Jesus om te luister. Meeste ouens, wanneer hulle aan die intersessie dink, dan dink hulle aan praat. Jy praat, hy doen. Jy sê, hy luister. Dis nie wat intersessie is nie. Dis net 'n verkeerde manier, dis net 'n verkeerde wegspring. Moet net die dag gaan nie. Luister wat sê Jesus. Maak tyd met hom, luister. Moet nie besluit nie. Luister, hy kan jou dalk verras. Hy kan dalk vir jou sê, dat die Romeine wat nou op pad is na Jerusalem, gaan die tempel verwoes, want God is daarachter. Ja, dit is 'n saak van driftigheid. Maar is belangrik, dood en lewe is in die mag van die tong, eerstens voor God, en jy sal verantwoording doen vir dit die jy sê. En jou woorde het slegs lewe, wanneer jy dit onderwerp aan die gesag van God en sê wat hy sê, wanneer hy dit sê, soos hy dit sê. En nie alle opbouing is goddelik nie. Daar is baie opbouing wat deesdae aangaan, onder die vaandel van opbouing, wat net demonies is. Die Engelse sê, you set someone up for a disaster. Daar is baie opbouing, woorde van sogenaamde opbouing, wat deesdae plaasvind, wat die mense opstel vir van die grootste valle in hulle lewens. Omdat dit nie die woorde van God is nie, dit is nie onderdanig aan die gesag van God nie, moet nie jy daar wees nie. Dit is belangrik dat jy hierdie hoor. Ja, ons het vrymoedigheid om met ons krisisse na God te gaan. Ons kan doen soos Paulus met die doring in die vlees. Gaan na Jesus toe. Paulus staan nie daar en gebied die doring en weet, vervloek die doring dat hy sal vrek tot in sy wortel en weet, al hierdie goed en gooi klomp olyfolie uit en salf dit en roep uit in die noorde, in die syde, in die ooste. Paulus is nie the master of the universe nie. Jesus is. Hy gaan na Jesus toe. En dan sê Jesus vir hom, nee, ek vat dit nie weg nie, want wanneer jy swak is, jy sterk. Daar was kere waar Jesus dit wegvat. Vat hy dit weg, gaan na Jesus toe, sê wat Jesus sê. En as Jesus iets anders te sê, as wat jy wou gehoor het, dan sê jy nie jou eie ou storiekie nie, want dis die hart van 'n valse profeet. Daar is geen seëning, geen lewe op die hart en lewe van 'n valse profeet nie.
Sê wat Jesus sê en bly daarby. Vind uit wat Jesus sê. Dit is my geliefde seun, sê God. Luister na hom. Dis al wat ek en jy wil weet en dis al wat ons wil doen daarin. Dis die seëninge van God. In elke knie sal buig.